Ek is so blij, jy is deel van die tweede geleentheid. Ons gesels saam oor die geloofsreis van Abraham. En ons het die vorige keer gekyk dat hy die route sonder 'n kaart doen en dat God geloofsafhanklikheid van hom vra. En by hierdie geleentheid wil ek graag met jou gesels oor die dialoog van God met Abraham. Dialoog wat Abraham eindelijk een nieuwe kyk op Godse belofte gee. Dit is so belangrijk dat ons aan Godse belofte sal vasthou onder alle omstandighede. Ek wil sommer begin deur vir jou te sê, ons wêreld, die leefwêreld waarin ek beweeg, tussen die mense waar ek beweeg, is die wagwoord onmiddellike vergoeding. Kom, ek stel het een klein bietjie anders te. Ons leef in een kits samenleving. Ek soek kitsbevrediging. Ek wil dadelijk een antwoord hê. Ek wil dadelijk my behoefte en my begeerte bevredig. Ek wil dadelijk vergoeding kry. En dit skep eintlik by baie van die mense hierdie ingesteldheid van ek is nie lus om te oefen, ek is nie lus om op te offer, ek is nie lus om te wag nie, want een van die moeilikste goed wat ek en jy reg kry, is om te wag op die regte tyd vir die antwoord of vir die verhoring. En in die dialoog wat ek met jou wil doen uit Genesis 15 uit, kom leer God vir Abraham, vat my belofte, ek hou my woord, ons gaan by die volgende geleentheid daarby stilstaan. Maar ek wil met jou dialoog voer. Dalk is dit 'n term wat ek en jy nie goed verstaan nie, dialoog. Wat beteken dit om dialoog te voer? Dit is waar twee of meer mense baie eerlik met mekaar oor 'n onderwerp of oor 'n besluit gesels. Elkeen mag sy mening gee. En ek probeer jou nie oortuig dat my mening reg is en jy probeer my nie oortuig dat jou mening reg is nie. Ons bou in 'n rigting en die dialoog ontwikkel in 'n rigting waar elkeen regtig luister, waar ons verskillende bydraes gee om die onderwerp, die probleem wat ons ook al bespreek, beter te verstaan. En in die dialoog van Genesis 15 wil God vir Abraham laat verstaan dat uitgestelde vergoeding, nie hierdie onmiddellike bevrediging of onmiddellike vergoeding nie, uitgestelde vergoeding vir al ten opsigte van Godse woord is meer waardevol. Ek wil sommer vir jou 'n sekulêre voorbeeld noem, 'n belegging, finansiële belegging. Ek en jy weet, as jy met selfdissipline 'n klein bedragie vir baie lank wegsit, dan oes jy groot aan die einde wanneer jou belegging verval. Dit vra 'n klomp selfdissipline, maar jy bou die hele tyd aan die uitgestelde vergoeding. En God wil Abraham se kyk eintlik net totaal verander, sodat Abraham die belofte, die roeping wat God vir hom gegee het in Genesis 12, beter kan verstaan. En in die dialoogproses gebeur daar iets wat baie min indien ooit in ons tyd gebeur. God verskyn sigbaar aan Abraham, geef hom sigbare merkers in hierdie dialoog om nader te vat aan die glo en die vashou van die belofte. Kom, ek lees so 'n paar dele uit Genesis 15. Die hoofstuk begin waar God homself as die bron in Abraham se lewe vestig. Hierna het die woord van die Here in 'n gesig tot Abraham gekom en die Here het vir hom gesê, moenie bang wees nie Abraham, ek beskerm jou, jou beloning sal groot wees. Asof God die dialoog wil begin om te sê, ek is God, ek is jou God,
jy is vir my kosbaar, ek is die bron, ek is dit, die wat jy nodig het in jou lewe. En dan kry ons Abraham se antwoord, toe sê Abraham, Here my God, wat kan U vir my gee? Ek sal kinderloos sterf, en Eliezer, die man uit Damascus, wat Abraham se huishouding hanteer het, hy sal my besittings kry. Abraham het verder gesê, U het nie vir my 'n nageslag gegee nie. So deur die openingsstandpunt van God, dat ek die bron is, krap hy as het ware die roof van Abraham se pyn en se seer af, en Abraham reageer onmiddellik deur te sê, Here, wat kan U vir my doen? U het nie vir my nageslag gegee nie, ek weet nie hoe gaan ek regtig regkom nie. Ek het agter U woord aangetrek, ek het my roeping gekoop, ek is uitverkoop om my roeping, ek het gedink U gaan vir my 'n nageslag gee. En dan kom God in die volgende tree van hierdie dialoog, en hy gee vir Abraham iets om onsigbaar vast te hou. Jy sien, wanneer ons moeilike omstandighede beleef, dan raak ons ook krities en skepties. En pyn laat ons dikwels snaaks reageer emosioneel, ook teenoor God. En ek en jy het baie keer 'n probleem om God se tydsberekening rondom vervulling te verstaan. Ek weet daar's uitgestelde vergoeding. Maar hoe lank nog moet hierdie moeilike omstandighede aangaan? Hoor jy nie in ons tyd omtrent elke tweede ou vra, hoe lank moet hierdie inperking nou nog aanhou? Terwyl ons eintlik die geleentheid wat ons nou het om naby aan God te kom, om ons kyk na God se belofte te verander, na ons roeping te verander, dat ons daai geleentheid dikwels blaas. En kyk wat doen God nou in die volgende stap van die dialoog. Hy sê vir Abraham hierso in vers 5, die Here het vir Abraham buitentoe laat gaan en vir hom gesê, kyk op na die hemel en tel die sterre as jy kan. Nou ek en jy weet, dit is net nie moontlik nie. Verder het die Here vir hom gesê, so baie sal jou nageslag wees. Jy moet onthou, daai tyd was daar nie ligbesoedeling nie. As Abraham na die sterre kyk, kan sien hy ons Melkweg in sy volle heerlikheid. 100,000 miljoen sterre hier bokant jou. En God sê vir hom, tel daai sterre as jy kan. Jou nageslag gaan so groot word. So in hierdie laagtepunt wil ek amper sê van Abraham se geloof, waar hy twyfel of God 'n verskil kan maak, gee God vir hom iets sigbaar in hierdie dialoog waaraan Abraham kan vashou. En dan Abraham se reaksie. Abraham het toe in die Here geglo en God het dit goed gevind dat Abraham volgens die wil van die Here gehandel het. Kan jy saam met my aanvoel hoe hierdie dialoog vorder? Abraham, maar nie teen die nou vaskyk nie. Maar nie net glo wat jy sien nie. Ek is tot baie meer in staat. Kyk na die sterre. Jy dink aan 'n baba vir Sarah. Ek dink baie verder. Ek dink baie groter. Maar ek wil hê jy moet sien. Ek wil hê jy moet beleef. Ek wil hê jy moet voel. 'N wonderlike moment in hierdie dialoog. En dan gaan God, en hy help vir Abraham ook met die tweede deel van die belofte, waar God die land vir Abraham beloof. Let op hoe hierdie dialoog, hierdie gesprek vorder. God het vir Abraham gesê, ek is die Here wat jou uit Ur van die Galdeërs laat wegtrek het, om hierdie land aan jou as besitting te gee. En dan weer net die sien as glo
ingesteldheid van Abraham, die teleurstelling, want onthou dit was baie jare alreeds verloop na Genesis 15 toe, en Abraham het nog niks, niks om aan tastbaar fysisch vast te hou. Ons het gelees hoe Stefanus in Handelinge 7 sê, dat God nie vir hom 'n besitting in die land gegee het. So as God kom en hierdie landsbelofte vir hom gee, dan sê Abraham in vers 8 van Genesis 15, Here, hoe sal ek weet dat ek dit sal besit? Hoe gaan dit enigszins moontlik raak? Ek weet nie of dit ooit sal gebeur. En nou gaan die dialoog verder. En God gee ook hier vir Abraham iets tastbaars, iets sigbaar om aan vast te hou. God sluit met Abraham 'n formele verbond of 'n ooreenkoms dat die land aan sy nageslag sal behoort. Die manier waarop hulle dit gedoen het in die kultuur van Mesopotamië waar Abraham vandaan kom, die Galdeërs, is dat hulle diere verdeel het. En wanneer hulle ernstige ooreenkoms sluit en sê die een wat hierdie ooreenkoms verbreek sal meegemaak word soos met die diere. Met ander woorde, dis amper soos 'n bloedverbond, dis 'n baie ernstige ooreenkoms. En God laat in die res van Genesis 15 vir Abraham 3 diere in die middel deurdeel en ook 'n paar duwe doodmaak. En Abraham sit by hierdie karkasse en hy pas hierdie karkasse op, want God is besig om 'n verbond, 'n ooreenkoms met Abraham te sluit, sodat Abraham sigbaar kan weet, ek kan God se woord vertrou, die belofte staan, ek gaan nie iets van hierdie belofte verloor nie. Maar dan gebeur daar 2 interessante dinge. Hier in vers 11 sien ons, die roofvoëls het op die karkasse begin toesak, maar Abraham het hulle weggejaag. Hierdie is vir my baie simbolies. Baie keer, wanneer ek intens met God besig is, dan kom die roofvoëls van my emosies, van my gevoelens. Dan kom die goed uit van ongeloof, twyfel, die ding wat my laat wonder of God regtig sy woord laat hou, dan sak hulle op die heilige oomblik toe, wanneer die woord deur die gees van my helder word. Abraham jaag die roofvoëls weg. Hy wil graag dat hierdie ooreenkoms werk. Ek en jy het dalk die verantwoordelikheid om ook kop skoon te maak, emosioneel skoon te maak, en God met ons hart en met ons verstand en met ons wil volledig vertrou dat hy sy belofte in stand hou. En dan lees ons ook in vers 12, teen sononder het 'n diep slaap vir Abraham oorval, angs, 'n groot donkerte het hom oorweldig. En God kom voordat hy die verbondsluiting, die ooreenkoms vasmaak, en hy openbaar aan Abraham dat daar 'n moeilike toekoms wag. So kom ons sê net vir mekaar, 'n reis saam met die Here is nie noodwendig 'n maklike reis. Ja, ons het die beste reisgenoot wat ons kan hê, die Heilige Gees en Jesus binne in ons. Maar dit beteken nie daar gaan nie uitdagings wees. Dit beteken nie dat ek nooit gaan siek word nie. Dit beteken nie dat al my verhoudings altyd gelukkig gaan wees. Daar's groot uitdagings. En God kom en hy interpreteer vir Abraham hierdie donkerte en hy sê vir Abraham, hierdie donkerte wys na 400 jaar se slawerny wat jou nageslag in Egipte gaan deurgaan voordat hulle na hierdie land toe gaan kom. Maar weet, ek bly getrou aan my woord, ten spyte van roofvoëls, ten spyte van die donkerte, kom God en hy sê, kom ons maak hierdie ooreenkoms so vas, dat jy kan weet, ek is baie ernstig. En dan lees ons
dat God kom en teen son onder, hier in vers 17 van Genesis 15, toe dat al donker was, een oond van rook en een fakkel wat brand tussen die stukke vlees deur laat gaan. Nou, ik weet niet of ik die gedeelte recht verstaan nie, maar als ik hem visualiseer, het die rokerige oond en die fakkel van vuur, als het ware, hierdie stukke vlees verteer om te zeggen: ik wat God is, sluit hierdie verbond en ik zal hierdie verbond in stand hou. Nou, baie van die verklaarders sê hierdie rookfakkel, die rookoond en die vuurfakkel, wijs naar die wolk en die vuurkolom wat Israël ook door die woestijn gedraaid. So in het donker kom God en hy geef vir Abraham hierdie vuur, hierdie lig, en hy maak die ooreenkomst een werkelijkheid. Hy gaan, as het ware, saam met Abraham tussen die dieren deur en die formele ooreenkomst wordt afgehandeld. Israël trek voor 40 jaar door die woestijn. En in die woestijn, in die donker van die woestijn, komt God en hij geeft sy vuurkolom in die nacht en sy wolkolom in die dag. Zodat Israël kan weten, God beweegt samen met hulle door die woestijn. Zodat daar iets zichtbaar, iets tastbaar is, dat God getrouw is aan zijn woord. En baie van die mensen sê Godse vuurverskyning op die berg, als hij die wet voor die volk gee. Die vuurverskyning is ook in sy kiem hier teenwoordig. Dat God, soos Hebreërs sê, wat een verterende vuur is, altijd daar is om juist sy belofte te vestig in die uiterste omstandighede. Hierdie dialoog moest Abraham bewust maken van Godse visie, Godse plan. Baie groter als Abraham zelf. Hierdie dialoog geeft vir Abraham inzicht dat God altijd bij ons is. Dat God leven voor ons bedoelt. En weet je, als ik en jy nou praat van die rookoond en die vuurfakkel wat tussen die dieren deurgaan, als ons praat van die wolk en die vuurkolom, dan denk ik ook spontaan aan Jezus Christus wat deur die dood gaan, zodat die donker van die dood ook helder kan worden. En door sy opstanding kom vestig Jezus Christus die nieuwe ooreenkomst, die nieuwe verbond, dat God sy gees in ons harte sal gee en dat ons hom spontaan sal kan ken en sal kan dien. Iets om aan concreet vast te hou. Nou ek weet, en ek denk jy weet, ons dialoog met God, wat ek en jy so ver in ons leven gevoer het, ons dialoog het nie altyd sigbare tekens. Maar ons het soveel om aan vast te hou. Die woord van God, die Heilige Gees in ons. God is altyd by ons. Al sien ons niks. Al beleef ek en jy roofdiere, roofvoels, wat wil kom pik en steel. Al beleef ek en jy die diepste donkerte, dan in daai donker kom die vuurfakkel van die Heilige Gees en vestig Godse teenwoordigheid. Wat ek weet is dat ons geloofsreis ook een dialoog met God is. Een dialoog waardoor ek en jy God kan vereer. En ek wil graag een paar merkers net uit Genesis 15 vir jou net weer beklemtoon. Dat is vir my opvallend dat God nergens in hierdie hoofstuk Abraham verwyd oor sy twyfel en sy onzekerheid en sy vrae nie. Hy skryf hom net nie af nie. Daarom
is dit levende dialoog. Ek en jy kan tweedens daaraan vasthou dat geen donker tyd, geen roofvoel Godse belofte verander nie. God is getrou. Hy sal die vuurvakkel stuur. Hy sal die vuurkolom stuur, die wolkolom stuur. Hy sal Jesus die dood laat oorwin. Hy het dit klaar gedoen vir my en jou. Hy sal die Heilige Gees in ons lewendig maak, sodat die vuur van die Heilige Gees ook hierdie nuwe ooreenkoms om God te kan ken in ons harte kan vestig. En dan wil ek ook net sê, dat ons die meeste kere nie kan wag op Godse vervulling. Ag, en ek wil jou so mooi vra uit my hart uit, dat die kitsamelewing nie op jou geloof afsmeer. Die dialoog met God is net nie hierdie vingerklap ding, waar ek God, as het ware, in my beheer vat. Ek moet bereid wees om uitgestelde vergoeding te verwag. Maar ek kan dit met die sekerheid verwag dat God altyd getrou bly aan sy belofte en aan sy woord. En dan, van my baie positief, is dat die dialoog daarop uitloop om ook vir Abraham duidelik te maak dat God se belofte jy sal 'n seën vir die nasies wees, groter is as sy individuele toekoms. En so is God se plan en God se reis met ons hier op aarde, die reis na sinvolheid en betekenis, groter as ons fisiese lewe, ons fisiese omstandighede, ons emosies. En ek wil jou maar net uitdaag op grond van God se woord, op grond van Abraham se geloofsvoorbeeld en God se hantering van Abraham, dat ek en jy ook lewende dialoog met God sal voer. Hoe lekker is dit nie om vry te wees van aanbiddingsplekke, omdat die Gees in ons is. Ons kan enige plek, enige oomblik, op enige manier dialoog met God doen. Bou aan die groter verstaan van ons roeping, van ons lewe, van die reis. Selfs al weet ek en jy nie waar slaap ons vanaand. So, kom ek sluit af. Kom ons hou God vas. Ons het Jesus Christus, ons het die kruis van Golgotha. Ons het die Heilige Gees in ons harte. Ons het die volle openbaring van God in die woord. Daar is klomp goed wat ons kan vashou en kan weet. Dis 'n groot voorreg om dialoog met God te kan voer. Neem deel. Leer by Abraham, maak jou hart bekend, maak jou emosies bekend. God is groot genoeg om dit te kan hanteer. Maar doen hierdie dialoog, lewe hierdie lewe saam met God. En moenie sê God kan nie 'n verskil maak nie. Hou vas aan jou kosbare geloof. Kom ons sluit af met 'n gebed. Here, baie dankie vir u geduld met mense. Baie dankie dat u 'n pad met Abraham stap, 'n pad met elke mens stap, ten spyte van twyfel, ten spyte van klein geloof of ongeloof, ten spyte van negatiewe emosies, en dat u groter is as dit wat ons beleef of voel. Dankie vir u belofte in Jesus Christus, wat waar geword het, dat ons u in ons kan belewe, dat u ons hart en verstand so verander, dat ons u wil kan onderskei. Ons wil u loof en prys daarvoor. Help ons om vandag en elke dag dialoog met u te voer. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen.